Liewe gemeente, dit is vir ons, vir die gemeenteraad, baie aangenaam om terugvoer te gee oor 'n jaar waarin ons die Here se goedheid en genade so opreg in elkeen van ons lewens beleef het. Op verskillende terreine het ons die betrokkenheid van die Here intens in ons lewens ervaar. Hy het mense aangeraak wat nood, hy het mense aangeraak met hoop en genesing en ander met troos en sorg. Ons het beleef hoe hy mense se hande en harte aangeraak het om finansieel by te dra, sodat een ons die nood wat ons die afgelope jaar in ons gemeente gehad het, dat ons dit kon aanspreek en kon help om dit minder te maak. Twee, dat ons al ons kantoorpersoneel se salarisse betaal het. Drie, dat ons by al ons bediening uitgekom het en daar selfs van hulle is wat gegroei het. Daarvoor wil ons die Here dank met alles waaroor ons beskik. Ons kon 2020 afsluit met 'n surplus bo begroting waar aanvanklik vir 'n tekort begroot is. Hierdie is niks minder as 'n wonderwerk uit God se hande nie. By die gemeenteraadvergadering van 16 Februarie is ons begroting vir 2021 goedgekeur. Al was het moeilik om 'n begroting op te stel, wens die situasie en syfers van 2020 kon ons dit steeds doen met goeie samenwerking van die bedieninge, goeie leiding en advies deur die finansies komitee en volle hoop en vertroue op God wat ons sal aanhou lei en help soos wat 2020 aan ons bewys het. Kruin se finansies is deursigtig en die finansies komitee verwelkom enige lidmaat om met myself of Kobus in verbinding te tree vir meer inligting oor ons finansies. Dis net alles 'n wonderwerk dat God op so 'n besondere manier vir ons gesorg het in hierdie afgelope jaar. En soos Rolof van Meld nou so tereg gesê het, ons harte is vol dankbaarheid. Ek wil eintlik uit die oogpunt van 'n lidmaat net vandag ietsie sê en vir die Here sê baie dankie vir sy troue sorg en sy liefde dat hy vir elkeen van ons as lidmate van Kruin die hierdie afgelope jaar gedra het, gesorg het, ondersteun het. Dankie is 'n klein woordjie, maar dit sê so ontsaglik baie. Paulus het ook vir ons geleer, wat het jy nou eintlik wat jy nie ontvang het nie? Alles wat ons het, het ons uit sy hand ontvang. En is so voorreg om 'n deel daarvan weer in sy hand terug te gee, sodat Kruin as liggaam van Jesus en as die bruid van Jesus en as God se volk in hierdie wêreld kan groei en dat ons 'n verskil in ons gemeenskap kan maak. Dat ons kan sorg vir ons kinderhuis, dat ons kan uitreik na mense en mense in nood kon help. Ons eer en dank die Here daarvoor. En in Hebreërs 13 vers 16 staan daar: moenie nalat om die goeie te doen of om mededeelsaam te wees nie, want dit is die offers wat vir God aanneemlik is. En vir elkeen van ons wat deel is van 'n geloofsgemeenskap soos Kruin, is dit 'n voorreg en 'n verantwoordelikheid om God te dien en te eer en om ons offers van tyd en energie en ook ons finansies na God toe te bring. En dit is wat hy dan gebruik om sy werk te doen, om sy koninkryk te laat kom. Ons het ook gedink dat ons spesiale projekte hierdie jaar wil doen en ek wil drie redes gee vir hoekom ons dit so deursigtig as moontlik aan julle as ons lidmate wil kommunikeer. As 'n bediening 'n spesiale projek loods as 'n fondsinsameling, is die eerste doel daarvan om die onderlinge gemeenskap te bou. Julle sal sien ons het in ons kerk 'n bord wat sê Koinonia en dis wat dit is. Dis daai kuiergees, daai vriendskappe, daai verhoudinge. En ons fondsinsamelings en ons spesiale projekte sal sulke geleenthede wees. Tweedens gaan dit daaroor dat ons die projek wat ons mee besig is of die bediening wat ons daardeur wil doen aan julle wil bekendstel. Dis 'n bewusmaking om te wys waarmee is ons besig, wat lê God op ons harte en waar wil ons 'n impak hê in ons gemeenskap. Die derde rede is dat ons 'n bietjie finansiële druk van lidmate kan afhaal en dat ons ook fondse van buite ons geloofsgemeenskap kan genereer om so ons projekte en ons bedieninge te laat groei. So wat vra ons vir 2021? Wat gaan ons doen in 2021? Ons vra dat
en na die Here toe gaan en vir hom vra, wat wil hy moet ons doen? Wat wil hy moet ons gee uit dit waarmee hy ons seën? So, as ons gee, is ons in die regte posisie ook om te ontvang. Kom ons bid saam. O Here, dankie vir u genade, dankie vir u sorg, vir u voorsiening. Dankie dat ons weet dat ons al ons vertroue op u kan stel. U het vir ons so voorsien in 2020 en ons weet u sal vir ons ook voorsien in 2021. Ons is u gemeente wat u werk wil doen in hierdie wêreld, 'n impak wil hê. Lei ons, lei elkeen van ons as lidmate wat deelneem aan hierdie geloofsgemeenskap om te gee soos wat u op ons harte plaas, om deel te neem soos wat u van ons vra, met tyd, met energie, ja Here, en ook met ons bydraes. Ons bring dit na u toe as 'n offer en ons vertrou u daarmee. In Jesus se naam. Amen.